Die Vryheidsfront Plus het vandag 'n veldtog begin teen swart ekonomiese bemagtiging. Ons standpunt is dat dit is totaal onaanvaarbaar dat finansiële hulp in hierdie krisistyd slegs aan daardie besighede gegee word wat voldoen aan swart ekonomiese bemagtiging. Deel van ons veldtog behels 'n spesiale fonds wat gestig is, bekend as die HBB fonds, wat staan vir huidige benadeelde besighede, wat spesifiek gaan poog om finansiële hulp te gee aan daardie besighede wat nie voldoen aan swart ekonomiese bemagtiging nie. En versoek ons die mense en die publiek van Suid-Afrika om by te dra in daardie fonds sodat almal in Suid-Afrika op 'n gelyke basis gehanteer kan word sonder enige rasisme en bloot op meriete.